Om 'n stalletjie van jou eie by 'n mark te hê, lyk lekker. En dit is lekker. Ek en my maat altyd in Bloemfontein by die Boeremark in Langehoven Park gaan uitstal toe ons nog op 'n plaas gewoon het net buite Bloemfontein. En ek kan vir jou sê dis verskriklike harde werk, maar dis dalk net die antwoord in tye waar die ekonomie jou dalk 'n bietjie dwing om alternatiewe planne te maak. En een so 'n mark is die Irene Mark wat al 24 jaar oud is. In betrekkinge vertel Jessine Groenewald en Corlia de Beer hoe jy moet maak om 'n stalletjie te bestuur. Môre en baie welkom by die program. Dankie. Baie dankie. Is daar al ooit swaar tye gewees vir markte in Suid-Afrika? Irene is so 'n instelling as jy nou kyk na die Suid-Afrikaanse mark scene. En dis al soveel jare aan die gang. Was daar op 'n stadium gewees wat markte so 'n bietjie uit die mode uit was, of is dit iets waarmee Suid-Afrikaners nog al die jare woeker? Weet jy, ek nogal die gevolgtrekking dat wanneer dit sleg gaan met die ekonomie, gaan dit goed met die markte. Want almal probeer iets doen om 'n ekstra geldjie te verdien en dan raak die markte weer populêr. En dan dink ek ook die nuwe mode tendens reg oor die wêreld is almal gaan terug na die stadsplein toe. Jy weet, almal wil by die stadsplein kuier en hulle plaaslike produsente ondersteun. So ja, daar was op en af tye, maar ek dink op die oomblik gaan dit weer baie goed met die markte. Veral in reaksie op globalisering soek almal meer unieke, meer handgemaakte, meer plaaslik vervaardigde goedere. Wat is op hierdie stadium die tendense in terme van wat baie gewild is op by julle mark veral? Definitief meer van die organiese produkte. Produkte wat uit die grond uitkom. Vir ons deli doen baie goed op hierdie stadium. Produkte wat ek dink esteties baie goed lyk. Ja, en produkte wat mense nodig het. Jy weet, mense moet altyd alles terugvat aan jouself toe. As dit moeilik gaan en ekonomiese tye gaan, as dit sleg gaan, dan koop jy net nodige goed. So jy moet verbruikersartikels vervaardig wat die mense graag wil koop. En natuurlik kos is altyd 'n wenner. Ja. En ek dink veral julle is ook betrokke by Kamers vol Geskenke wat nou ook al nasionaal is, maar wat ook as 'n Pretoria se fenomeen amper is. Ja. Daar is nodig belangrik, maar mooi is amper meer belangrik. Ja, definitief. Ja, Kamers vol Geskenke is weer baie oor die jong entrepreneur en ek dink markte skep 'n platform vir mense wat 'n besigheid wil begin. So 'n mark is 'n ideale plek om jou besigheid te toets. Voor jy duisende rande belê en massa vervaardigers te goed gaan vervaardig, probeer iets soos Kamers vol Geskenke of Irene Mark en kry idee en luister ook wat jou koper vir jou sê. Jy weet, dit is 'n totale leerskool, dis 'n platform. Ek onthou uit my eie ervaring van my ma se stalletjie dat dit so belangrik is om daai tipe verhouding te bou, want baie van hierdie mense wat na markte toe kom elke maand of gereeld, jy weet, so as jy daai tipe rapport met jou kopers het, dan kry jy ook onsaglike insaag in wat mense wil hê, nê? Ja, baie definitief. Ja. Ons het die ander dag toe sê ons nie noodwendig produkte wat mense so nodig het, maar as jy 'n storie het wat jy verkoop, mense is mal daaroor om stories te koop. So wanneer jy 'n produk aanbied en jy vertel die storie daarvan saam, het jy definitief 'n wenner. Is daar enige ander praktiese raad wat jy graag vir iemand sal wil gee wat dalk nou by die huis sit en kyk en dink, "Jesus, ek het 'n idee vir iets, maar ek weet nou nie of ek nou hierdie markding moet doen nie." Weet jy, ja, ek dink jy weet markte gaan iets soos Kamers vol Geskenke en Irene Mark gaan deur 'n keuringsproses. So die keuringsproses is baie belangrik, want ons kry letterlik honderde aansoeke. Irene Mark is nou 'n bietjie meer stabiel, maar by Kamers vol. En ons moet sit en deur al daai. Die eerste ronde van 'n aansoek is foto's. So moenie net gaan en sommer met jou selfoon teen 'n slegte agtergrond sommer net 'n foto gaan neem nie. Maar dit is ronde nommer 1 en dit is jou heel belangrikste. So vat jou beste produk en neem goeie foto's en dit is ronde nommer 1. En dan ronde nommer 2 is wanneer ons persoonlik met julle praat. En daar is dit ook belangrik om jou storie vir ons te vertel. Ons hoor ongelooflike stories. En dit is nogal vir ons as organiseerders baie emosioneel, want jy kry daai 600 mense of wat ook al wat kom aansoek doen. En ons het op die ou end plek vir 140. Weet, vir ons is dit emosioneel. So jy weet, jy moet 'n passie hê vir jou produk. Jy moet regtig. Jy moet nie daar kom sit en as jy nie 'n passie het vir jou produk nie, hoe verwag jy iemand moet dit by jou koop? Ja, dis natuurlik baie interessant. Hoe vergelyk Suid-Afrikaanse markte en die tipe Suid-Afrikaanse koper wat jy hierso sien by markte in terme van die wêreldkonteks en julle sê nou die trend is om terug te gaan na die markplein toe wat natuurlik 'n geweldige Europese jy weet, tipe konteks is. Weet jy, ek moet regtig sê ek
reis nogal wêreldwyd. En Suid-Afrika het ongelooflike produkte. Jy weet mense dink altyd, o ja, ons is dalk 'n seisoen agter. Ons is glad nie. Inteendeel, ek wil amper sê ons begin leiers raak. Ek dink regtig so. As jy na al die produkte kyk en wat die mense doen, wat die mense daar buite doen, is net ongelooflik. Byvoorbeeld? Jy weet of dit nou juweliersware is of dit is dekor of kos, jy weet as jy 'n jong chef is en jy maak kos, ons produkte is regtig van baie hoë standaard. Ons het natuurlik uitstekende hulpbronne in Suid-Afrika om mee te werk. Jy weet as ek dink aan goed soos meublement en selfs in ontwerp, jy het soveel hout en allerlei lekker organiese materiale om mee te skep wat natuurlik die proses soveel verryk, né? Ons het met ons markte wat ons hou probeer ons ook laat die mense lokaal bly soveel as moontlik. Ons spoor ook die mense aan om nie in te voer nie en gebruik te maak van die lokale produkte en elemente en stof wat ons het. Ja. En as iemand nou begeesterd is nadat hulle hierdie onderhoud gesien het en hulle wil verskriklik graag met julle in kontak tree want hulle wil nou aansoek doen om uit te stal, hoe gaan hulle te werk? Weet jy ons Kamersvol is 'n webwerf, Irene het 'n webwerf, ons eie nommers is daarop. Praat met ons, jy weet ons almal of enigiemand by Kamersvol, enigiemand ek en Kolia by Irene Mark, skakel ons, praat met ons, kom sien ons. Ons weet na Kolia is al 10 jaar, ek is 24 jaar, ons weet wat 'n produkte gaan verkoop. So voor jy gaan en 'n groot kapitale uitleg gaan doen op 'n produk, kom praat eers met ons. Gaan Stellenbosch na Kamersvol se kantoor, gaan praat met die mense voor jy gaan gebruik ons as 'n platform oor jou produk, oor jou idee en ons kan vir jou baie goed in die regte rigting of ons sal probeer vir jou in die regte rigting sit. En dan hoeveel kos dit om uit te stal by so 'n mark? Weet jy, ek sal sê enige mark wissel van ek sou sê 200 tot 500 rand 'n dag. Party markte vat kommissie op verkope wat dit vir jou makliker maak dan jou uitstalprys laag en dan betaal jy kommissie en hoe meer jy verkoop, hoe groter is die kommissie. So ek dink vir daai paar duisend voete wat jy verby jou produk kry en daai persoonlike kontak wat jy met die mense het, jy kan dit nêrens anders as op 'n mark. Dis baie goedkoop as jy dink in vergelyking met winkel hier. Ja, so voor jy na 'n winkel toe gaan en in 'n mall gaan sit, kom nie vir na 'n mark toe. Ja, sjoe, dis baie interessant en dis nogal inspirerend. Baie dankie dat julle by ons 'n draai gemaak het. Dis Josien Groenewald en Kolia de Beer van die Irene Mark en Kamersvol Geskenke.